Ons lees die oordenking vir die 4de Augustus uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vir vandag is in die deuropening. Ons teksvers kom uit Johannes 10 vers 14 en 15. Die teksvers sê: Ek is die goeie herder. Ek ken my skape en my skape ken my, net soos die Vader my ken en ek die Vader. Ek lê my lewe af vir die skape. Die mense van die Ou en Nuwe Testament het die Bybelse metafore wat na herders en skape verwys baie goed verstaan. Uiteindelik stel Jesus homself as die goeie herder bekend aan die groot skare Jode wat hom oral volg. Maar party verstaan nie wat hy bedoel nie. Hulle geestelike ore is toe wanneer hy sê, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. Hy beskryf die toewyding en vreesloosheid waarmee die herder sy skape beskerm in noukeurige besonderhede. Die skaapkraal wat sonder 'n dak was, het net een ingang gehad waarin takke gepak is sodat geen roofdiere by die skape kon uitkom nie. Maar selfs wanneer hy hierdie beeld gebruik en homself die enigste ingang noem waardeur die skape kan inkom, verhard die wat nie wil hoor nie, hulle harte. Jesus, die afstammeling van die herderseun Dawid, kom aarde toe en word vir ons die goeie herder. Hy, die man sonder aansien, die eenvoudige herder, is ons koning en verlosser. Dit hang van ons af of ons glo dat hy met sy dood aan die kruis as het ware in die deuropening van die skaapkraal gaan lê het, sodat ons vir altyd veilig kan wees. Dankie, troue herder, dat U U lewe vir my afgelê het. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.